net pad in het. Hy kom hy maar terug huis. Hy gee nie sommer op nie. Hulle is verskriklik sterk. Hulle sukkel nou met die leeuw. Hy leeuw gaan nou kwaad word, hoor. Watch, hier kom een ding. Hier kom nou een ding. Watch. Oh my god. Shit, Maure. Hyena dit nou. Sy sterk. Nou gaan die jak af in. Wat hy nog kwaad? Wat hy wil nie, die jakkels. Nou is hy...